Toer deur die Arisa se beeldskone vlaktes, pad langs onder Afrika se eindelose lug. Besoek ons vergete klein ou dorpies, herleef saam met ons hul geskiedenis en kuns. Pad langs deur die Arisa reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Spore ontvou waar krimme tartbome staan, besienswaardighede blink in elke sonnestraal. Elke nuwe myl bring onvertelde stories in hierdie land vol van skoonheid en euforie. Wat langs deur die Arisa reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Saam ontdek ons baie nuut, ons reis is wyd, ons harte vry. Elke dorp het 'n lied wat fluister, stories wat vir altyd by ons bly. Wat langs deur die Arisa reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Pad langs. Goed, ek gesels met Isabel van Deneysville Watersport Klub. Dis 'n karavaanpark, jy kan lekker kom staan hierso. Ons het so nou die dag het ons hier deur gery. Want ek ry nie so plekkies nie. En toe die hekwag vir ons gesê, "Nee, gaan kyk hoe lyk dit." Het ons nou lekker gery so. Okay. Vertel vir ons asseblief van jouself, van die park. Hoe lank het julle hom al? Wat doen julle? Ons doen visvang, hengel. Ons het die park so omtrent, dis seker naby 20 jaar. Goeieste. So ons het eers die hengelwinkel gehad en terwyl ek in die hengelwinkel gewerk het, het my man die park ontwikkel. Okay. Hier was niks. Okay. En hy het dit ontwikkel, kom ons sê so 12 jaar lank. En toe is ons by die winkel verkoop en dan hiernatoe gekom. En hy was nog 'n jaar hierso toe hy dood is. So ek is nou so 8 jaar wat ek alleen nog Goeie die park genade. bestuur. Ja. En ja, ons doen nie permanente verblyf nie. Ons doen kamp. Jy bring jou eie tent of karavaan. Jy kom kamp hier so, jy kan vir 'n dag inkom en kom hengel. Jy kan jou boot lons en boot gaan ry. Ons vra nie ekstra daarvoor nie. Jou dagtariewe is wat jy betaal en jy betaal niks ekstra nie. Ons het ablisieblokke wat so semi-primitief is, wou sê ek altyd. Maar dis Want lekker, dit is maak nie, dit lekker. Jy dis kan nie geteelde te badkamers nie. Ja, Dit is gerieflik okay. en dit is altyd skoon. En ja, die dames wil 'n ablisieblok hê. Ja. Ons het ook warmwaterstorte. En ja, en ons het grasperke. Jy gaan staan nie in die grond of in die water Ja, nie. wat lekker is. Ons is grasperke met skadunet afdakke. Met die laaste 3 jaar se oorstromings het baie van ons tafeltjies weggespoel. Die blad is af of die sitplek is weg. Die braaiers is uitgespoel. Nou raak, kom die water so ver op hier nou? Ja, hulle het laas jaar het hulle die dam 122% laat opkom. Ja. Die minister van Waterwese het gesê ons dam kan 126% vat, so sy gaan nie sluise oopmaak nie en alles was verspoel. Ai. So dit was baie skade. Ja. Ons het tot laas jaar September het ons nog in water gestaan. So want in die winter verdamp die water nie. Ja, natuurlik. So ons het nogal gesukkel toe die somerseisoen September begin het. Hierdie jaar het die reën Januarie begin. Ons dam wat het opgekom tot so 110% en toe begin hulle elke tweede dag 'n sluis of twee oopmaak vir 24 ure maak hulle toe. Hulle doen dit nou nog, Nou nog, ja. weekliks en dit help ons dat die dam stabiel bly en hy was so bietjie op met die laaste reën wat van bo af gekom het, want toe die hele land basies reën gehad en toe begin die riviere weer afkom, want alles is vol. Maar andersins, ja, is dit net 'n baie lekker En lekker rustig. kampterrein. Sê vir my, okay, dit moet ons net noem, hier is nie krag nie, so jy gaan tipies met solar gaan jy jou ding doen of gas. Maar verder die staanplekke, en ons gaan nou-nou so deurloop en lekker kyk hoe dit lyk. Die staanplekke is lekker, dis gerieflik, dis groot. Ek sien mense kan hulle karavane hier los, want dit is veilig ook. Dit is veilig. Ek sal nie sê 100% veilig Waar nie. is dit Dis in maar petty Suid-Afrika? crime. In ons hele dorp is dit so. Ons het nog nooit iemand gehad wat doodgemaak is deur crime nie. As jou kar nie gesluit is nie, dan sal hulle in elk geval inkom en kyk waar's oop en soos by 'n tent wat oop is en die goed staan op die tafel en jy het miskien jou beursie daar vergeet of jou Ja, dan sal hulle tablet vat, ja. of jou foon, dit sal hulle vat. Maar dit is al. Dit is genuine soos 'n petty crime en dit is nie altyd nie, dit gaan partykeer maande verby en dan net skielik dan kom hulle daai nag in. My een. En ons het so ruk terug het ons baie crime gehad en ons het nie geweet wat om te doen nie. Toe was dit twee ape wat hier was, wat hier verskuil het, en in die aand as die tent oop is, dan het hulle die sakke gevat en het gehardloop en dan gaan die alarms af en hulle kry niemand nie. Tot een dag toe hulle by my kantoor inkom, ek narkies op my tafel gehad daar en toe sien ons dit is daar die ape wat ons so verpes het, en vandat ek hulle met die taser raak geskiet het, het hulle net nog nooit weer teruggekom nie, en die hele dorp actually is nou rustig. Ja, en ons het gedink dit is iemand wat ons nou net regtig waar Teiken en moeilikheid gee, maar dan was dit die ape gewees. En hulle is slim, hoor, hulle is slim. Hulle wag tot jy gaan lê en dan gaan krap hulle. Ja nee, kyk. Ja, so dan kry ons die volgende dag die sak met die vleis wat hulle uitgehaal het of 'n brood. En hulle het dit nie geëet nie, want hulle eet nie vleis seker nie, of rou vleis nie. Maar ja, ons het toe die skelms gevind. Wil jy vertel vir my as julle ure wat julle oop is, of is dit 24 uur wat hou jy Ons is naweke, maak ons hek in die somer 5 uur oop. Tot 10 uur, 11 uur in die aand as hulle wil gaan kuier by pubs of so, dan het ons 'n swart man wat by die hek werk Dis reg. en slaap, maar hy is nie 24 uur wakker nie. Hy moet sy slaap kry. Ons het net een swart werker en hy is ons alles saam met my. En in die winter, ons is tye van 7 uur tot 5 uur. Ons laat hulle toe tot 6 uur, want 6 uur is dit donker en dan maak ons maar toe vir veiligheid. Ja, natuurlik. Ja, maar in die somer het ons lang ure en 'n ou kan, as hy bel en hy sê, "Tannie, kan ek 4 uur inkom?" dan sal ek sê, as Flippie hier is, kan jy enige tyd 4 uur inkom, want Flippie dink ek staan 4 uur op in die oggende en al gaan slaap hy 2 uur vannag, dan doen hy dit. Dit is regtig waar 'n menslike mens. Hy sê hy word betaal. So as daai ou nou 2 uur inkom, dan maak hy die hek oop dat hy kan inkom. Of ja, en as daar 'n noodgeval is, dan is hy hier om die hekke oop te maak. Maar ja, hy doen wat die mense vra. Op die terrein self, jy het nie 'n winkeltjie of iets waar mense kan ys koop of so iets? Ons het ys, ys hout chocolate blitz wat jy hier kan koop. En dan in die somer dan het ek So 'n bietjie pakkies sweeties opgemaak vir die kindertjies wat daar staan, 10 O, ek rand sien, vir ja. 'n sweets. Maar in die winter werk dit nie, dan Nee, dan is hier nie is regtig ons nou nie mense nie. baie, So ons ja. maar ons doen nog ys, chocolate en hout in die winter. Baie van ons dorpsmense kom koop hout by ons. Ons verkoop net bloekomhout. Want Flippie ken nie die onderskeid tussen goeie hout en bloekomhout nie. So as ek my sommetjies moet doen, dan het ek te min geld in O, gekry om weer Dat sou aankope te net doen. een. So ons hou maar by bloekomhout. En ja, dit werk baie goed. En ons ys, ja, en ons verkoop ook koeldranke. 2 liters Kingsleys en gewone original Coke. Okay. So mense het Vir die eintlik mense. regtig nodig om eers hier uit te Jy ry hoef nie dorp toe. winkel toe te gaan nie, behalwe as jy nou brood of sulke goed wil hê, en dan verkoop ek vir 'n dame stroppies hierso. Dan hoef hy ook nie te ry om 'n stroppie te kry nie, maar ons doen nie hengel goed nie, want basies 500 meter, dink ek, as dit so ver is, sit 'n winkel, die mini mall noem hulle hulle self, Dis hy. en hulle verkoop alles. Alles, ja. Hulle verkoop hout en ys en charcoal, hulle verkoop hengelgoed, hulle verkoop actually alles, kos, alles. Ag en wat So lekker ek is, stuur hulle maar soontoe. wat lekker is van julle is eintlik so naby alles dat 'n mens kan stap soontoe, kan kry wat jy wil en jy stap terug. Ja, jy kan stap soontoe. Ja, want dis letterlik seker nie 5 minute nie. Ek is 5 minute van my huis af. En dis so 3 blokke, 4 blokke Jy hier sien. vanaf. Dis 2 kilometer van my werk af. So, ek het jare terug het ek gestap, maar nou doen ek dit nie meer nie. So ek ry die 5 minute. En ja, die winkels is regtig naby die mense wat 'n drankie wil gaan koop, dis naby, die pubs is reg Ja, by is ons. reg om julle. Is die hele dorp is actually vol daarvan. Hulle kan daar eet, hulle kan 'n drankie drink en hulle kan terugkom en hulle kan lekker kuier. Hulle het ook big screens vir rugby en sokker en al daai tipe van goeder. So ek dink in die somer met lang naweke is ons dorp baie besig, en as jy nie dan vroeg inkom by ons nie, dan kry jy nie plek Mag nie. Hoeveel staanplekke het? So ek het so 50 skadunet afdakke O, dis lekker. Op die water, by die By die water, water, ja. en jy kamp op gras. En met links en regs 'n ablusieblok. So ja, dis basies wat ons doen. Maar Ons ons doen gaan nou- hengel en kamp. Ons gaan nou deurstap en video maak en Agtertoer is ook kampplek, alhoewel die mense by die water wil wil staan. wees natuurlik. Ja, so ja, dit is nog baie nat. Veral in die regterkant, linkerkant's bietjie beter, maar ja, dit is elke dag oop vir dagbesoekers of naweekmense. Ek het nou mense, hulle kamp ook nie eintlik in die winter nie. Ja, Dan want dan sit dit koud in Jy die kry te koud aande. hier teen die dam. Ja, so in die dag het ons lieflike weer, behalwe vandag is die windjie bietjie sleg, maar dit is lieflike weer in die winter. Ek het so 'n paar mense wat winterkamp doen. Ek het mense wat nou die 3de Julie inkom vir 10 dae wat in die winter kom kamp en hulle wil nommer 4 dakkie hê, want dit is naby aan alles. Ja, so maar en dan het ek 'n hengelklub wat die 19de Junie inkom. Hulle was laas jaar Augustus hier so en hulle het ons plek gesien en hulle het my teruggebel en gesê nee, hulle wil weer hier kom hengel. En dan maak ek die oord toe, sodat hulle die hele Dan het oord hulle die hele oord Dan het open, hè? hulle die hele oord. O, dis En in die lekker. winter pas dit my beter, want mens wil nie eintlik vir jou kamper sê nee, jy kan nie inkom nie. So ek laat die kampers inkom wat karavane hier het en dan sê ek net julle kan by julle karavane kamp, julle kan nie 'n afdakkie vat vir visvang daai naweek nie, en almal is altyd heeltemal tevrede, want dan gaan gesels hulle met die hengelaar. Ja, nee, dan is dit altyd pret. Ja, altyd lekker. Ja. O ja, ons het brandweermense gehad wat hulle training hier kom doen het. Ons het so 'n paar jaar terug het ons die myl hier gehad wat hulle hier geswem het in die dam, die myl wat hulle altyd by Howick dink ek doen, het hulle dit by ons kom doen. Ja, so ons akkommodeer nogal redelik baie mense. Ja. Okay. Wel, kom ons gaan stap en dan kyk ons hoe lyk En dit. dan kan ons verder kyk en praat. Nou, ons gaan. Dis hy. Maar jy dink jy het 'n groot terrein, want hy's van daai heining tot by die volgende heining. So hy's ek dink so 430 meter het Liewe ons hom Vader. getel. Ja. Ja. So Hierdie nee, is nou natuurlik mense wat se karavane Dit is alle karavane is binnekant. Ja. Lekker. Ja, ons het heerlike bome. My man het altyd 5 bome bymekaar geplant sodat daar binne in die 5 bome kan 'n karavaan in die Lekker koelte staan, ja. kamp. Ja. Maar ja, met die party met jare van die ouderdom het ons al van die bome moes tot niet maak en die mense het ook nie baie hulle het nie die bome gerespekteer toe hulle so klein was toe ons hulle geplant het nie. Toe ons hier begin het, kom ons sê maar so 22 jaar terug, het Waterwese se kwekery vir ons 400 boontjies Liewe geskenk. genade. So baie was blare wat afval en baie was wat nie afval nie. So ons hark in die winter baie blare. En ja, en die mense het dit nie gerespekteer nie. So aan die regterkant is daar baie min bome by die water, waar die linkerkant die mense die bome nog redelik gerespekteer het, ja. Sê vir my, en die ablusiegeriewe aan hierdie kant? Is heeltemal op die O, dis regterkant. okay, ons gaan nou so toe. By die hek is ene. Ja, ons kan hom gaan Kom ons stap wys. sommer net so af die En kant. Die regterkant lyk presies dieselfde as by die hek. Ja, dit is sodat as daar die mense in daai hoek kamp, hulle hoef nie van daar af na die hek toe te kom ver te loop. vir daarvoor nie, ja. Ja, so Hierdie is baie lekker toegemaak. Hierdie is 'n hele gesin, 'n mamma en pappa, kinders en kinders. My jene. Ja, so dit is hulle sinne. Hierdie een hier sit die tweede, hierdie een is een, dan die ander een daar van die punt af tot waar die solar panel is. Is ook een huisgesin sinne. Liewe jene. Ja. En hulle los dit hier, want ek bedoel, dis nou so gerieflik as hulle van Johannesburg As hulle af kom, kom, dan is hulle bank klaar daar. alles Hulle is daar. wasbak is binnekant. Hulle gebruik porta potties en nommer 2 doen hulle by die ablusieblok. Natuurlik, ja. Ja, en hierdie een is pragtig gemaak met die koepel en as die water tot hier kom, dan is daar geen water in sy plek nie. My jene. Hy het dit verskriklik mooi gemaak en toe verkoop hy nou aan nuwe mense en hulle sê dit is die lekkerste plek. So ons karavaders begin by hierdie ry en dan het ons die tweede en die derde ry en heel voor is ons kampterrein. Ja. En tussenin wat nou so oop is, daar kan karavane enige Hierdie is nog oop staanplekke vir 'n karavaan. Ek het 'n paar mense op my lys, maar ek dink hulle wag vir somer om in te kom. Ja, so hierdie een is ook gevat. Hierdie een werk saam met daai ene. En die een daar op die punt wil een nog agter hom sit vir 'n dubbele afdak. En dan gaan hy nou toemaak. En ek wil hê ons moet soontoe loop na hierdie groene toe. Dit is basies hoe hulle kampterrein toemaak. Sodat as enige iemand kom, dan kan ons ook sien wat is daar moeilikheid of is daar nie moeilikheid nie. So dit is hoe ons dit laat doen. En baie mense, soos die blou ene, as hy kom, rol hy alles op en hy kan die dam sien en hy's veilig, maar hierdie ene is soos wat ons dit huidiglik laat doen, behalwe vir die hout wat nou bietjie verniel het, maar as hy kom kamp, sit hy sy gazebo voor en hy kamp en hy het 'n boom en hy het sy braaier en alles hierso. En dit wat lekker is, jy weet jy Jy hoef nie jou goed heen en weer te sleep nie. Nee, Hy staan permanent. Dit is hoekom hulle daarvan hou. Hulle bring ook nie hulle nuutste karavane dam toe nie. Hulle kry 'n karavaan wat basies van die pad af is en dan hy kan in die wind en die weer staan en hy worry nie daaroor nie. Maar as hy kom kamp het, is hy gerieflik. Ek sien daar aan die ander kant is hy 'n bloesie daar tussen die bome. Daar sy ja. Ja, hy sit tussen die bome. Ons het die bome so mooi om hom gemaak soos hier so, maar Flippie het nou die dag die bome hierdie kant afgesny, want ek wil 'n ander dak opsit. En toe sny hy so lank die bome af dat hulle nie in my pad is as ons daar moet werk hierdie maand nie. Maar jy kan sien omtrent al die bome is hier is een immer, hierdie kant is meer immergroen bome as wat daar is. Maar ek het laat Flippie dit mooi hard laat as jy kom dit baie netjies kan wees, hoor. Maar die wind het ons party daar nie toegelaat Ja, nee, hy daar is en maar dan lelik. hark hy nog en dan sien net blare waai. Ja, maar andersins nee, ons terrein lyk altyd soos wat hy vandag lyk, so lyk hy altyd. Ja. Dit is lekker. Hier het die sand die dam het die sand uitgespoel. O, okay. So ons moet die sand nog teruggooi weer in die dam. Soos laas jaar het hy aan daai kant die sand uitgegooi, toe moes ons dit terugwerk. En toe hierdie jaar toe gooi dit van hierdie kant af uit. So ons moet dit nog terugwerk, want die gras groei deur dit, né? Deur daai sand. As jy te lank vat, dan kan jy dit nie meer wegvat nie, dan die gras oor dit gegroei. Jy kan nie glo hoe sterk die gras is van daaronder af, dan sien jy hierdie graspuntjies daarso. Ja. Sê, wat wou ek nou, daar was nog iets wat ek nou wou gevra het. Wat wou ek nou gevra het? Ag, sommer net weer bygaan. O, sê vir my, tot hoe ver kom die water dan op as dit nou so Hierdie keer het hy opgekom tot so amper by hulle. Liewe genade. Nee, ek jok. Dit was tot voor hierdie ene in die karpad. Maar heel regs, die eerste 3 karavaners moes hulle goed kom ontruim het. Ja, toe was die water dis baie gelyk daar. En dan stoot die water hoër op aan daai kant. Maar hierdie keer het hulle ons dam se sluise mooi hanteer, Gelukkig, gereguleer, baie mooi gereguleer. Soos ek sê, hy was 110% en maar ons was bietjie bekommerd, maar hierdie karavaan is nie weggeskuif of niks nie en toe begin hulle die sluise oopmaak en ja, dit en ek dink ook soos Bloemhof en al daai plekke ondertoe, hulle was ook oukei met die reën van hierdie afgelope somerseisoen. Ja, dit het baie gereën, maar dit het nie oorstromings veroorsaak nie. Ja, so ek het my jetty uitgetrek toe ek eendag hier kom met na daai twee baie reën wat ons so baie die landwyd gehad het, toe sy onder water. Toe moet ek iemand kry met 'n trekker om hom vir my uit te trek en ek het hom Donderdag weer teruggesit in die water, want hy het uit die karpad vol gestaan. So, maar ja, nou is hy weer so sleg en ek het nogal gedink ons gaan meer mense hê omdat dit 'n lang naweek is. Maar toe vind ek uit dit is net die kinders wat 'n vakansiedag Maandag het. Die ouers werk nog Maandag tensy hy verlof ingesit het. Dis hy. En dit is wat hierdie mense nou gedoen het wat ingekom het. Hulle het nou Maandag afgevat, maar hulle het eers vandag ingekom. Ja. Maar ja, hier is die funksie afdeling Hier is dan wat my dogter van gepraat het. Ons het toe ons hier begin het, het ons dit laat maak. My man het die sementblad gedoen en alles en ons het dit net oorgegooi en ons het feeste elke jaar hier gehou. En dan het my man het sy eie orkes gehad, so hulle die orkes het hier gestaan. Ons het met juffrou Dam gehad en dit was baie baie lekker. Maar die dag as ons nou daai fees hou, dan lyk die weer nou erger as vandag. So, en dan net al die stad, dan is al die stalletjies hierso en dis geen voete nie. Ai. En na ek dink 6 jaar wat ons elke jaar 'n bloutjie geloop het, toe besluit ons nee, ons gaan dit nie meer doen nie. En toe begin ons die afdakke, want hulle is opgesit by langs mekaar. En aan die kant die eerstes, want dis waar hulle stalletjies gehou het. En toe begin ons dit uitverhuur vir karavaaners, toe die mense vra my, "Isabel, wat doen julle nou met die afdakke?" Toe sê ek, "Nee, niks nie." Toe sê, "Maar kan ek nie my karavaan hier kom staan nie?" En so het dit begin om die karavane hier te staan. So huidiglik is hier so, ek dink, 54 karavaaners. Ja, so dit is lekker. Dit is 'n gereelde inkomste en hulle bring hulle familie en vriende saam en hulle vertel weer vir ander mense en so het ek amper nooit 'n dakkie oop nie. Ja, ja. Ja, hier is ons ander ablusiebok. Jy sal sien die bome is daar afgesny dat ons by die dak kan kom en ons gaan nou soos daai is 'n seil nie, daai is net, maar ons gaan 'n seil oor die dak trek en hom mooi vasmaak, dan het dit nie so baie geld nodig nie, want een sinkplaat is R600. En ek sê toe, maar ek het net R10 000 wat ek kan gebruik, maar ek wil baie graag die ablusieblok weer mooi hê. En toe sê die man hier so by hierdie kant, nee, hy gaan vir my die seil kyk en ek gaan nog klein geld oorhou met my 10. So toe sê ek, dit klink vir my reg. Jy kan nie glo dat die gras so gegroei het nie, nie. Winter. En is winter. En kyk hoe lyk dit, dit moet eintlik gesny word. Ja, want ons nou 2 weke, 3 weke, as dit die hele maand was, het ons blare gehark. Want dit het net so verskriklik die blare afgeval, ons moes blare hark. En nou dat ek hier loop, dan sien jy eers eintlik hoe lyk die gras, né? Ja, en al die mense wat hier agter bly, hulle het hekke wat in die oord inkom. So hulle kom deur ons hoofhek en hulle kom na hulle huise toe en al hulle kuiermense kom hier deur en hulle gaan hier in en hulle gaan kuier en hulle geniet hulle self. Ja. Hierdie een is lekker toegemaak. Ja, dis waar die opsigter bly. O, is dit waar die opsigter? Ja, dis waar hulle bly. Ja. So jy sal ook sien hier's baie ligte, baie kameras op om op die hek te kan sien as iemand by die hek staan of so. En ja, so het almal, soos Gideon, hy het vir hom kameras opgesit, hierdie man het vir hom 'n kamera opgesit. Omtrent almal het kameras ook op om hulle plekkies te kan veilig maak. Hoorie, maar hier is vir my, ek wil amper sê dis vir my 'n gemeenskap hier binne in 'n gemeenskap. Dit is so, hoor. Dit is so lekker. Hulle sê altyd, nee, ons is 'n familie. Daar's Want jy nie raak 'n permanente bekleierery nie. inwoner. Jy raak 'n permanente inwoner. Daar's nie bekleierery onder mekaar nie. Almal geniet hulle self, braai 'n vleisie saam met die een en die ander en ja, hulle is soos 'n gemeenskap binne in ons, ja. Jy moet hiernatoe kom as 'n Paasnaweek en Kersfees Ek kan is. Dit is so mooi as jy al daai karavane daar so sien staan met die mense. Dit is verskriklik, verskriklik lekker. Hier is lekker baie staanplekke nog. Hier is baie staanplekke, so baie mense sê dis as nie die bome hoe hulle geplant is. En dan gaan kamp hulle daar, vang daar vis en die bome beskerm hulle vir wind en goeders. Ja, so hierdie hele stuk so en dan kan jy sien daar na agter toe is die hekke by die eienaars wat daar bly. Ja, so wat gebeur het is, dit was klaar so toe ons hier oorgevat het. Het die agente gesê hulle koop 'n erf met waterfront. Maar dit was nie so nie. Ja, so ons akkommodeer hulle ook met waterfront. So as hulle mense kry, dan kom sê hulle vir my, hoor Isabel, ek kry nou my familie of ek kry die of daai, hoeveel gaan jy my vra? Dan sê ek nee, hulle betaal net dagtarief as hulle vir die dag wil sit. As sy sê, ag, hy wil 2 of 3 ure sit, dan ag, Gaan geniet jou by die water. Ja, natuurlik. Ja. Maar ja, dit is sover ons trek tot by daai heining waar eintlik 'n kriek is, dit is tot waar die terrein is. En aan daai kant was dit weer daar waar die Kemanton is. Ja, so dit is 'n baie groot terrein en al die skadunet afdakke wat so staan. Hier het ons die karavane tot hier net gevat sodat hulle nie voor hierdie mense hulle plekke oprig nie, sodat hulle nog steeds hulle waterfront O, kan hê. dit was baie nice, ja. Maar dit is amper ook soos ons eie mense. Hulle is baie vriendelik, regtig waar. Ek wil gou net daar sommer die ablusie geriewe net afneem. Ja, enige tyd. Ja. So ek sê, toe ons hier gekom het, was die toilet daar bo met trappies op. En dit was Jy nie het behoorlik baie die troon bestyg. Dit was nie baie lekker geweest nie, hoor. So jy het so getrap en jy gehoop die vloer val nie met jou in die gat nie, O, hoor. genade. En ja, nou moet die stadsraad dit kom trek. Maar nou is dit nie meer nodig nie. Ja. Dis baie gerieflik gemaak. Soos ek sê, dit is nie 5 ster nie, maar alles wat 'n dame wil hê, is op die terrein. Sy het 'n stort, sy het 'n badkamer en sy het 'n grasperk. Dis nie tussen bossies of sand nie. So ja, die dames is nogal heel impressed met ons. Hierdie is die dameskant. Jy kan sing toe gaan as jy wil. Kan ek daar instap? Dan kan jy daar gaan kyk. OK. Wat langs deur die Here sal reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Pad langs. Hoe lyk dit vir jou? Bruikbaar. Bruikbaar. Ja. Ja, definitief. Ja, kom aan. Dankie. Jy is so geskrik het as jy my daar binne gesien het. Ek sê vir al die hulle is nie besig op binnekant. Wag net so 2 minute. Ja. Sien, hier is die porta potty se gat, sal ek maar sê. Ja. Ja, en hy word gereeld getrek as hy besig is. En ja, hulle kan dit altyd hê. Baie gooi dit sommer in die toilette. Maar hulle weet dalk nie daarvan nie, want ek sê nie altyd vir almal nie. Dis hom. En maar ja, dit is vir ons porta potties, ja. Dit maak 'n verskil. Ja, dit is so, nê. Want die meeste mense, dit is op die oomblik se helfte jong mense, die helfte middel 40s, 50 en dan die ander is dit tussen 70 en ouer. Ja, so ons het vir almal het ons akkommodasie. En hierdie is die man se Ons moet afdeling wat basies dieselfde as daar is, maar ja, jy kan foto's neem. Okay. Hierdie is dan die mans. Jy sal sien daar. Nou ja, ek dink afgeneem wat ek kan afneem. Op toer deur die Arisa se beeldskone vlaktes, pad langs onder Afrika se eindelose lug, besoek ons vergete klein ou dorpies, herleef saam met ons hul geskiedenis en kuns. Pad langs deur die Arisa reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Spore ontvou waar krimme tartbome staan, besienswaardighede blink in elke sonnestraal. Elke nuwe myl bring onvertelde stories in hierdie land vol van skoonheid en euforie. Wat langs deur die Arisa reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Saam ontdek ons baie nuut, ons reis is feit, ons harte vry. Elke dorp het 'n lied wat fluister, stories wat vir altyd by ons bly.